Welkom terug. Ons gesels vanaand oor argiewe en argivering na aanleiding van NALN se 50ste bestaansjaar. Wat lê voor vir argiewe in Suid-Afrika? Digitalisering is die gonswoord wat as oplossing aangebied word, maar wat behels dit presies? Museum, 'n maatskappy sonder winsoogmerk, beplan om 'n digitale hulpbron en interaktiewe museum te skep waar daar 'n inklusiewe Afrikaanse kultuurerfenis bewaar word. Alles van ou televisieprogramme tot koerante. Daar is nou in die museum se infrastruktuur 'n groot belegging gemaak en ons kon 'n digitalisasiestelsel aankoop uit Frankryk uit. En dis 'n ek is so opgewonde, dis 'n hoogs gesofistikeerde stelsel. So met daai stelsel kan ons byvoorbeeld 'n projek soos die burgerkoerante waar daar 330,000 koerante is, kan ons in 8 maande afhandel. Wat iets is wat in die verlede iets tussen 3 en 4 jaar sou geneem het met vorige stelsels. Wat het alles verlore gegaan toe die burger van Keromstraat Media 24 toe skuif en hoekom gaan dinge verlore? Hulle praat van die wegraping en dit is net noodwendig dinge wat nie behoorlik gemerk is nie. En daarna, na mate die media verander, skuif goed rond en dan 'n hoofman oor 10, 'n vloerbestuurder, gooi CD-ROMs weg en daarmee 500, 1000, 10,000 foto's dalk in die proses. Dink jy ons het minder waarde daaraan geheg 'n paar jaar terug of hoekom dink ons nou weer anders daaroor? Ek dink dis maar soos ABBA se musiek. Nee, dit vat 20 jaar voordat jy bereid is om in die openbaar te erken. Dis eintlik regtig baie mooi. En met enige nuus gebeure, ons is aktualiteitsmense. Jy beweeg aan en ons digitaliseer goed. Maar dit is die goed wat oor die drempel is, wat in die koerant was of wat op die webwerf was. Die ander 90%, 95% van dit word waarskynlik nie geargiveer nie. So ons is nie op veilige terrein, selfs met digitalisering nie. Enige koerant of nuuspublikasie, as jy iets argiveer en jy gaan soek iets daarso, kry jy die hele inkopiesak. En dis 'n tydkapsule wat ontsettend waardevol is, want dis 'n koorspennetjie wat jy indruk in wat was die gemoed van mense in daai tyd by die burger. In meer as 100 jaar was daar net 3 spotprenttekenaars. Boonzaier, die pa van Gregoire, Theo Hannibal, wat die vader is van strokiesprente in Suid-Afrika, en Fred Meton. Dis 'n visuele alternatiewe geskiedenis as jy kyk. En 'n spotprent is baie goed om te sê, wat was veilig genoeg nog in daai stadium om oor te lag? En dit sien jy in die prente van Jacob Zuma, in die tyd wat ek redakteur van die koerant was. Aanvanklik is daar oor gelag, en hy is geteken as 'n effens 'n nar, en as 'n ruimteman, en as 'n skilpad, en toe is hy geteken as the Godfather. Nee, en toe was dit nie meer snaaks geweest nie. So in daai opsigte is spotprente ontsettend belangrik. Hierdie het ek vir Fred gegee, omdat hy is 'n persoon wat om 'n prent uit hom uit te kry was dikwels 'n stadige paringsdans by 'n konferensie in 2014. Sy teken hierin en hierso is wat Fred geteken het van wat die genesis was van die dinge wat hy geteken het. Wat is die teks wat hy neergeskryf het? Hierso was hy uiteraard verveeld. Ons kon nie by 'n prentjie uitgekom het nie. Dis baie mooi. En toe ek in 2018 by hom kom, toe gee hy die boek vir my terug. Toe het hy 4 jaar gevat om hierdie boekie vol te teken en gesê, jy verdien dit, vat dit terug. Die argief is goed met al sy prente. Dit is hierso in die biblioteek. Dit is op 2 ander plekke gesit. Dit is geskandeer. Maar wat was die proses om uit te kom by iets wat ons gesê het A en hy het B geteken? En dit is wat argief ook moet doen. Wat was die beweegrede, want oor 10 jaar of oor 100 jaar wil iemand weet hoe autonoom het hy opgetree? Hoeveel keer is hy voorgesê wat om te doen en waar het hy self die grense geteken by dit? So ek is baie bly ek het die boek vir hom gegee. Nee, absoluut. Dit sluit ook aan by wat Liesebie sê oor die woordargief, wat soveel meer is as net 'n gebou. Dit kan 'n laslapie kombers wees. Hierdie boek is 'n argief. Absoluut. En as jy gaan kyk na die taal, wat is niets ontstaan? Woorde wat glad nie bestaan het nie. Ek sê altyd die woord toebroodjie is deur die burger uitgedink. Die woord skramskakel vir rugby is uitgedink. Dit help nie ons sê die woord en ons weet nie waar dit vandaan kom nie. So 'n argief eweveel as wat hy neem, moet bereid wees om te gee en dit te gee met groot vrymoedigheid en vrygewigheid. Daar is al hoe meer verstaan dat die materiaal wat in argiewe sit belangrik is vir hoe jy jou verlede en jou identiteit kan verstaan en kan konstrueer. Maar daar's ook, het ek gevind in my werk by die populêre musiekargiefwêreld, dat al hoe meer en meer musikante en
platespelers kom in en kom trek musiek, kom luister daarna, kom engage met hulle geskiedenisse wat hulle nie voorheen toegang tot gehad het nie. Dis deels van hoe die apartheidregering musiek gesensor het, watter tipe musiek toegelaat is om gekoop te word. Daar was natuurlik klomp maniere wat jy kon musiek luister soos op die radio, mense het met mekaar bootleg tapes gedeel, so dit was nie, daar was 'n ondergrondse musiekluister, wat se mense sê, milieu die heeltyd aan die gang. Ek dink in terme van navorsing, veral met studente wat PhD's en MA doen, is die argief die plek om jou navorsingsprojek in te kom baseer. Om verskeie redes. Daar's befondsing beskikbaar, so dit maak jou studieveld actually vir jou moontlik as jy befondsing kan kry. En ook daar's so baie stories en geskiedenisse en musiek en kuns en literatuur wat wag in versamelings om ontdek te word. Toe jy nou jou meesters in geskiedenis doen, hoe het jy by 'n onderwerp uitgekom? So ek het eintlik my vorige jaar honneurs, het ek 2017 hier by die argief kom werk. Toe kom ek across die foto's van Brook Benton wat speel soos op die foto in die argief. Toe vraag ek vir haar, maar waar gaan die storie? Toe sê sy vir my eintlik, maar die mense het kon speel hierso in die cultural boycott. En toe sien ek, maar hier's nog 'n persoon wat gekom het, Percy Slits. Toe word ek 'n tape weer van hom wat speel. En so het ek basies tot op my topic gekom van die klomp musikante wat ek nakyk. So David Marks was die guy in 1970s. Hy was 'n sound technician. Met my musikante wat ek wil doen is, hy het eintlik die Afro-Americans gehelp om saam met die South Africans te speel. So hy het die sound provide vir hulle. En hy het nou al die dokumente daar gerekord wat ons kan gebruik om nou te leer oor die mense wat gekom het. Vertel vir ons van 1 of 2 voorwerpe wat jou verras het. Een van my gunsteling ontdekkings in die argief was, jy is hierdie bootleg kasetbande wat musikante vir mekaar gestuur het. So ek het baie van hierdie klein kasetbandjies wat hulle opgeneem het om te sê, hier's my gunsteling 10 liedjies, jy moet daarna luister, en dan het dit vir mekaar gepos. En toe ek een van hierdie kasetbande so oopmaak, toe besef ek daar's in die agterkant van die kasetband in die plastiek omhulsel die perfekte plek om 'n klaargerolde zol in weg te steek. So hier staan ek met my studente rondom die tafel besig om hierdie illustrasie te maak van soos hoe 'n mens moet werk met materiaal, en ek maak hierdie kasetband oop. En daar lê die mooi perfekte zol nog so. Mens kan uit nou niks meer geruik nie, so ek dink dit was baie oud. Maar dit was nogal 'n amazing ontdekking. Hulle kon hom nie rook nie. Nee, hulle kon hom nie rook nie, maar dit wys ook vir net weer op die magic van argiewe, want dit is iets wat deel was van daai kultuur en van daai gemeenskap. En hier daag dit op in my argief en ek het dit bewaar, dit is deel van die versameling. As jy nou jou navorsing doen uit 'n argief uit, is daar 'n kans dat jy nog die mense lewendig gaan vind. So jy sal ook met die mense wat in die argief self is, kan gaan gesels en kan onderhoude voer, wat beteken daar's nog stories wat jy kan byhou. So my research looks at theatre. It happens and then it's gone. So the best way to try and capture the memory of theatre productions is for me, to make a documentary sequence to give viewers an experience of the theatre production, but then also inform them about the context around it. So it's a lot more visual than reading about it in a paragraph that's on a repository just for academics. I looked at Afrikaanse theatre makers that worked for KPAB or KRYK, and I kind of looked at this group of theatre makers that were challenging the apartheid system from within the apartheid system, but in the Afrikaans industry. Our older generation of theatre makers who are dying out, and when they pass on, their legacy, their stories, and their knowledge of where you could go to find information passes with them. Pieter Fourie, I managed to get one of the last interviews with him before he passed in 2021. He also gave me access to some of his personal collections. Martinus Besson, Antoinette Kellerman. What I would do is I would interview theatre makers in conjunction with journalists. Martie Meyering, she has written a lot of the clippings that I looked at in the process. A lot of them are at NALN. And her role within our industry, as well as her role as a journalist in reporting on the stories and the context that I'm working within, was invaluable. My favorite find of all being the photographs of Breitenbach's Boeklied. You read about his poetry and what he wants you to put on stage, but when you see the photographs of nude figures on stage, it seems absurd to think that an audience in 1998 would have watched this. And feathers and poets and masks, it's elaborate and I love it. So you look at the fire at UCT that burnt down the entire library, which had a 3,000 film collection
of documentary films that is now lost. The future, I'd say, would be to put money towards digitization and towards an initiative like museum.